Praat met die storm. Markus 4 vers 39, en hy het opgestaan en die wind bestraf en vir die see gesê, swyg en wees stil. En die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Jesus beloof vrede te midde van die storm. En hy het ons geleer om daardie vrede vry te stel deur met gesag te praat. Storms kan in baie forme wees: finansiële terugslae, emosionele ineenstortings, skielike verlies, verraad, verwarring, vrees. So, toe die disippels hulle in 'n lewensgevaarlike storm bevind het, was Jesus nie paniekerig nie. Hy het geslaap. En toe hulle hom wakker maak, het hy nie by hulle paniek aangesluit nie. Hy staan op en hy praat. Hy beskryf nie die chaos nie. Hy het nie eens gebid dat dit sou eindig nie. Hy het dit beveel om te gehoorsaam. En die storm het geen ander keuse gehad as om te luister nie. Hierdie was nie net 'n wonderwerk nie, dit was 'n model. Jesus het gesê, my vrede gee ek aan julle. Maar hy het nooit gesê hy sal dit op jou afdwing nie. Jy moet dit vat. Vrede moet 'n plek hê om te land. Dit sal nie land waar vrees oorheers nie. As jou hart gevul is met vrees, frustrasie of woede, sal vrede sweef, maar nie rus nie. So, dit is so belangrik, wanneer jy ruimte maak, deur die woord in geloof te spreek, land vrede soos 'n duif. Jy's nooit geroep om stil te wees in 'n storm nie. Jy is geroep om met dieselfde gesag te praat as wat Jesus gepraat het. Dit beteken nie ons ignoreer die werklikheid nie. Dit beteken ons glo in 'n hoër werklikheid, die woord van die Here, en ons verklaar dit totdat die storm toegee aan die waarheid, buig voor die waarheid. Wanneer jy in ooreenstemming met die Here se woord praat, dwing die hemel elke belofte af. Duisternis kan nie lig weerstaan nie. Die woord van die Here is die hoogste gesag, en storms kan nie die gesproke gesag van 'n geesgevulde gelowige ignoreer nie. So jou storm is nie die laaste woord nie. Jou stem is. Moenie in vrees verdrink nie. Staan op, maak jou mond oop en spreek die woord. Vrede is nie passief nie, dit word verklaar. Oorwinning kom nie uit stilte nie. Dit kom uit die geklank van jou mond wat die woord van die Here verklaar. Kom ons bid. Vader, ek verander die manier waarop ek oor storms dink. Ek sal nie meer vries van vrees of in stilte verdrink nie. U het my gesag gegee om vrede te spreek, om die waarheid te verkondig en om deurbraak te beveel. Ek het die vrede ontvang wat Jesus my gegee het, en ek maak plek vir vrede om te land. Ek staan vandag in geloof op en ek praat direk met die chaos. Vrede, wees stil. Ek bestraf die wind van vrees en die golwe van verwarring. Ek verklaar dat elke storm in my lewe voor die woord van die Here buig. Ek sal nie geskit word nie. Ek sal seëvier in die naam van Jesus.